Dag sê vriende, ek lees vir ons uit Handelinge hoofstuk 15 vanaf vers 37 vir tydsonthaalwe. En Barnabas wou Johannes, wat Markus genoem word, saamneem. Maar Paulus het dit nie reg geag om hom saam te neem, wat van Pamfilië af hulle verlaat het, en nie saam met hulle na die werk gegaan het nie. Daar het toe 'n verbittering ontstaan, sodat hulle van mekaar geskei het. En Barnabas het Markus saamgeneem, en na Cyprus uitgeseil. Net tot sover uit die wonderlike woord van die Here. Ek het 'n baie goeie vriend daar in Suidwes in Windhoek, 'n man wie se lewe al vir my soveel beteken het, sy vriendskap en sy wandel. En ons staan eendag in gesels daar langs sy bakkie en hy vertel my van 'n gesprek wat hy met 'n ander ouer tydens 'n kinderkamp gehad het. En die man vertel hom toe van daar aan die suide van Namibië 'n ou stikwerkerstriek. En hy sê dit gebeur so af en toe dat daar 'n skaap natuurlik doodgaan en die eerste wat 'n mens maar dink is 'n slangbyt of dat hy een of ander bossie gevreet het wat hy nie moes nie. Maar die ouens is slim gewees. Natuurlik as hulle lus het vir 'n stukkie vleis, dan maak hulle 'n fietspeek skerp en warm en hulle steek die skaap ergens hierso in die blad. As hulle die long raak steek, dan begin hierdie skaap inwendig te bloei. En hy raak al hoe swakker en medisyne help natuurlik nie en dan vrek die dier uiteindelik. En die wat na die skaap kyk van buitekant af is onbewus van wat in die binnekant gebeur. En stadig maar seker bloei daai skaap uit. En nou ja, my vriend sê, kort na hy nou die gesprek gehad het met die man, is hy eendag daar op hulle plaas en hulle is besig om die bakkie te pak, hulle is op pad terug Windhoek toe na die naweek. En net voordat hulle ry die middag of so middag ete, sien hy daar's 'n skaapooi wat nie gesond lyk nie. Hy gee toe medisyne of spuit toe nou die skaap, maar teen die tyd wat hulle die bakkie klaar gepak het en reg het om te ry, toe sien hy die skaap lê daar so, en toe hy nader gaan om te gaan kyk, toe sien hy hierdie ooi het reeds gevrek. En hy sê toe instinktief vir die plaaswerkers om sommer maar die skaap af te slag en te kyk of hulle kan agterkom wat fout was, en net toe onthou hy die storie. En hy sê sy pa het dit ook vir hom vertel toe hy jonger was, en hy dink toe by homself, wag, laat hy maar sommer self gou hierdie skaap slag. Hulle is al bietjie laat, maar nou ja, die moeite werk om dit te doen, en baie versigtig slag hy die skaap, en hy kyk toe nou hierso by die ribbes, hy sien daar's 'n gaatjie in die vlies, hy begin stadig maar seker ondersoek instel, en uiteindelik soos hy die gaatjie volg, vind hy die bloedmassa en die oorsaak vir hierdie skaap se dood. En nou dink hy by homself, iemand het hierdie skaap gesteek. En terwyl hy dit nou vir my vertel, toe wonder ek by myself, hoeveel kinders van die Here, hoeveel Christene loop met so 'n steekwondjie in hulle binneste. Een onder ons hier tussen Paulus en Barnabas, en hierdie twee groot manne, is bitter uit mekaar uit. Daar in vers 39 van ons geleesde gedeelte, gebruik hy die woord verbittering. Die ou King James Bybel sê, a sharp contention. Ietsie skerps het tussen die twee gebeur, en het die ander een gesteek, en hulle is bitter uit mekaar uit. Ek dink daar's baie kinders van die Here wat so uit mekaar uit gaan. Baie wat rondom mekaar loop, terwyl die ander een so 'n steekie gee in die blad. Jakobus 3 vers 6 praat oor die tong, en ons ken die gedeelte in Jakobus goed oor die tong, maar vers 6 hier in die ou Afrikaanse vertaling sê, die tong is ook 'n vuur, die wêreld van ongeregtigheid. Net so 'n plek neem die tong onder ons lede in. Dit besmet die hele liggaam en steek die hele lewensloop aan die brand en word uit die hel aangesteek. Ons kry 'n steekie in, voel baie tevrede met onsself, maar die ander ou bloei daar waar niemand dit sien nie. As jy maar geweet het hoeveel geestelike werkers het ek al besoek, of predikante, wat met so 'n steek in die blad rondloop. En as 'n mens so bietjie grou in hulle binneste, dan kom 'n mens agter, ergens het die entoesiasme begin doodbloei, en het doodgegaan in hulle binneste. Iemand op die kerkraad miskien, het daai predikant beet gekry met 'n fietspeek, spreekwoordelik, en gesteek daar wat dit die seerste gemaak het. Daai selfde vriend se plaas se naam daar naby Summerdown is net so suid van die Boesmanland, noord van Gobabis. Die plaas se naam is Lekkerbreek. En ek sien dit eendag op sy hemp en ek vra vir my broer, hoekom is jou plaas se naam Lekkerbreek? En nog voor hy my kan antwoord,
toe voeg ek nou by en ek sê vir hom, nou seker maar omdat jou plaasimplemente altyd breek en alles op die plaas breek altyd. Maar hierdie baie knap boer lag toe so half verleë en hy sê toe vir my, nee ou broer, op ons plaas is daar 'n boom wat in die omgewing redelik algemeen groei en die ou mense het van die boom gepraat as die Lekkerbreek boom. En hy sê sy takke is so bros en is so buigbaar dat as 'n mens verbyloop dan wil 'n mens sommer net 'n tak afbreek. Dit is so maklik om dit te doen. En nou ja, toe hy dit vir my vertel en ek pyn so bietjie daaroor toe, dink ek, per definisie is dit presies wat heiligheid is. Heiligheid in 'n toegewyde kind van die Here se lewe sal gebrokenheid en buigsaamheid teweegbring. Ons sal sag wees, nê, as ons toegewyd en naby aan die Here lewe, oorgegee aan die Here. Maar ek dink daar's baie mense in kerkkringe, tussen ons mense, wat daai tipe van eienskappe in 'n kind van die Here en in 'n predikant en 'n pastoor sien as swakheid. Daar's baie geestelike boelies daar buitekant, en hulle byt dit uit. Net soos 'n mens by daai ou boom verbystap en 'n mens breek so maklik 'n tak af, kom hulle verby en hulle breek stukkie vir stukkie iets van 'n mens af. En in die binnekant is 'n mens besig om dood te bloei. Dit maak seer, maar die ou wat verbyloop, hy loop met 'n takkie en hy het dit geniet om dit te doen, om sy steekie in te kry, om 'n mens seer te maak. Jy weet, dis 'n eienskap van die duiwel om die kudde uitmekaar uit te jaag. Daar in Suidwes of in die Noord-Kaap, as 'n mens 'n ou van rooi skaap kry, dan weet 'n mens 'n ou vetstert is 'n heerlike happie, maar as 'n jakkals net daai skaap alleen kan kry, dan vreet hy sommer 'n hap uit daai stert uit. En so geniet die geestelike boelies baie keer om net een ou alleen te kry. As ek net so bietjie kan domineer en 'n hap kan vat, dan voel ek soveel beter oor myself. Johannes 10 vers 12 sê, die wolf vang hulle en jaag die skape uit mekaar. Verdeeldheid is 'n eienskap van die vyand. Jy sien, ons moet opstaan vir die waarheid, ons moet die regte ding sê, en baie mense sal val en staan daarby en sê, ek moet die regte ding sê, dit was die waarheid, maar dit hang af hoe ek die waarheid oordra. Is dit met iets skerps, is die tong skerp wanneer ek die waarheid oordra, of kom dit met liefde en sagtheid, wanneer ek iemand vermaan of my broer reghelp? Daar in Lukas 15 vers 5 lees ons dat die Here se eienskap is weer om die skaap op te tel, op sy skouers, soos wat hy nou daar vertel van die 99 skape wat hy gelos het, en die een skapie wat afgedwaal het hy gaan haal, en dan op sy skouers getel. Daar is 'n teerheid by die Here, en die manier waarop hy met sy skape werk. Die Here sorg vir sy skape, en ek wil vandag vir u sê, die Here sorg vir sy herders ook, nie net vir sy skape nie. Ons moet baie versigtig wees hoe ons met geestelike werkers omgaan. In al die jare wat ek nou op skaapplase die voorreg gehad het om bietjie te besoek en te kuier, het ek nog nooit gehoor dat 2 skape mekaar doodgebyt het nie. Nog nooit gehoor van die een wat die ander ene gehap het of seer gemaak het nie. Wat ek wel al gesien het met my eie oë is 'n boerbok wat 'n ander ene stamp wat hy daar trek. En nou wil ek vir myself vra en ek wil vir u vra, wat die een is ons nou? Is ons nou skape of is ons bokke? 'n huurling, soos hy daar in Johannes 10 praat, is die een wat die skaap steek met 'n skerp fietspeek. Mag die Here vir ons help om mooi te let op ons wandel en hoe ons met ander omgaan. En mag die Here vir ons die genade gee om ook genade aan ander te bewys. Die Here help ons. Amen. Hartweg am Eldorngholz ist unser Land, und trocken sind seine Wehren, die Klippen, sie sind von der Sonne verbrannt, und scheu sind im Busche die Tiere, und sollte man uns fragen, was hält euch denn ihr Fest, ja Fest, wir können